Hallo, hele goeie dag of welkom hier by Farmspace. Hier agter my staan 'n John Deere 6140M 2020 model, baie lekker trekker. Hy kom op die VS Groeiersgroep se veiling 20ste Augustus. Jy kan of aanlyn kan hierdie trekker koop of jy kan hier vir ons kom join op vrede. Ek kan hom sommer die dag daar kom koop. Onthou dat as jy aanlyn is, kan jy koop by NUco. Hulle is die ouens wat dan nou die veiling gaan behartig en dan ook Auction Finance gaan vir jou 'n bietjie finansiering uitsorteer as jy dit nodig het. So, kom strap gou hierdie trekker deur. John Deere 140 6140M. Trekker het 1415 ure op, so hy is feitelik basies vir alle praktiese doeleindes splinternuut. So, gaat sommer hier voor begin weer. Bonnet is mooi. Alles is hier, so is er erg nie foute nie. Lekker vol pak neesgewigte hier op. En die trekker se serial nommer is op die einde 974061. So dit is wat ek hom gaan roep. So as jy wil die spesifieke trekker koop, kan jy net kyk daar is vir sy winnommer, dan weet jy presies. Vooras, ja. Miskien gou nie vooras. Niet, soos wat hy van die fabriek afkom. Kan regtig nie vir julle sê daar is hier is niks olie lekke op hom nie, so daar is niks om te rapporteer nie. En daar kan ek sien dat my voorkop kry wel 'n bietjie grease. So bonnet. Bonnet lig nog lekker met die hand op. So ek weet ook die gas lift is nog mooi. Dis ook altyd 'n goeie teken. Waar daar vir jou gewys word gekyk na die trekker. Niks om te rapporteer by die enjin nie. Alles dis is mooi, alles dis is dig en geen olie lekke nie. Hierdie kan dieselfde ding behalwe hier by ons common rail enjin. Ag, by die railpomp. Daar kan ons sien daai fittingkie. Daar lyk 'n bietjie, maar dis net 'n rubbertjie wat daar inkom wat hom aan dig seël. Die viscous fan is nog mooi, maar verder geen olie lekke op die enjin nie. Niks onder by ons krankpoelie nie. So dit is nog goed. Right. Ons bande op hom voor het ons 45 65 28 wat ons op het. En die voorbande is so 45% as ek hulle moet roep. En dan agter Firestone sit die voorop en agterop. Agter het ons 650 65 38 Firestones en hulle is kom ons sê so 50% as hulle agter die trekker. Jy kan ons sien niks snaaks nie. So soetigheid daar by die nie, dit is ek vir olie van smaak afval olie lyk dit vir my wat die vuil gemaak het. Kan nie regtig vir julle sê dat die PTO seal lek nie. Lyk enig vir my mooi dag daar. En die res hierso is van selfsprekend. Miskien gou 'n likkie. Kebra, ag die cap filters is mooi skoon. Dis ook altyd 'n lekker manier om te kyk of die trekkers uit dienste ordentlik kry. As kyk na die cap filters. Hier is maar net weer sy serial nommer. Ag, sy. So, kom ons wys vir julle hoe in die binnekant lyk. In die binnekant is ons inklim. Alles is ons mooi. Die sitplekke het ordentlike oortreksels. Ja, is nog plastiek op die seat. So baie baie netjies. Hier is alles nog mooi. Die trekker gaan nie met die GPS verkoop word nie, so jy koop net die trekker alleen sonder die GPS en natuurlik ook jou twee rigting radio word uitgehaal en daar is nie draadloos in nie, so as jy kan maar net vir jou HK radio insit as jy wil. So is die radkas. Die trekker se radkas gaan tot by F. Daar kan ons sien so uit A tot F en natuurlik ons van vier ratte in elke range. En daar gaan ek hom net vir ons daar kan ons sien 1415 ure op wat die vele gou start. Trekker start ongelooflik lekker maklik, so daar is niks foute daar om te rapporteer nie.
baie netjies in die binnenkant. Met 1400 uur op die klok. Die trekker nog nie eers uit sy waarborg uit die. So ek gaan nou nie eers vir julle wys hoe sy vierwieldryf werk nie en hoe sy aircon werk nie, want alles is werk op hom. Alles is heel ratte vat, al die ranges vat, so trekker is reg. As jy die trekker soek, as jy hom graag wil koop, 20 Augustus in vrede, of jy kan aanlyn koop by ons, sal vir julle linkie aansit, dan kan jy gaan kyk wat alles op die veiling is. Vir eers, lekker dag verder, tot ziens.